hierdie week op Bos Hospitaal. Miss Piggy kry 'n nuwe huis. Miss Piggy! En haar vordering verbaas almal. Karen se huis krioel van die naghapiese kos. Kom, eet tog warmpies. En die kleinste van die vier vlakvarkies word skielik siek. Vanoggend wou sy nou nie haar bottel drink nie. En later het ek gesien dat daar 'n bietjie skuim uit haar bakkie uitkom. Sal die span haar kan red? Bos Hospitaal.